So ons sien dan hierdie oudste broer is baie hartseer en hy sê ook, "Pa, jy het nie eens vir my 'n vetgemaakte kalf gegee dat ek en my pelle 'n fees kan hou nie." En hy wil half sy pa veroordeel vir die situasie wat hy in sit, wat hy ervaar het en hoe sy pa dan so onvoorwaardelike liefde aan hierdie washout kan vertoon. En die pa kyk hom met verbasing en sê net, "Weet jy, ek verstaan nie. Wat myne is joune. Ek het nie nodig om vir jou iets te gee nie, want dit alles is reeds joune. Jy kan vat, jy kan doen wat jy wil hier binne die koninkryk, die blessings, alles is joune. Maar as omdat jy sit met 'n klomp reëls en regulasies wat jy dink jy moet aan voldoen. Dis hoekom jy jouself afsny van die belewenis van hierdie blessings. Dis hoekom jy afsny van hierdie blessing van 'n feesmaal wat jy elke dag kan hê, want jy sit met daai oorgelewerde wette wat jy slaafs navolg en dis nie my hart nie, want alles is joune. Ek en jy is een.